Ek het vir Lorien Bishop hier met my. Is onse kind van die straat. Lorien, het ek jou permission, kan ek hom maar record? Ja. Jy verstaan seker, né? Ja. Ek record ek jou teen jou wil. Record. Kan ek maar record? Ja. Okay. Is nie teen jou wil nie. Ja. Okay, nou. Lorien is maar die kind van die straat. He's a child of the street. And we love him a lot. Right? The community love him. The people of the street respect him and they love him. And we know soon you will be turning 26. Is it 26? Ja, 26. Yeah, I think it's on the 17th of February you'll be turning 26. Dan hoe voel jy omtrent daar is, as jy so oud raak, jy oud? Ek voel dat jy so. Huh? Ek voel reg. Jy voel reg. Ja. Okay. Jy het nie vriende nie. Niks chommies nie. Niks so mis. Hoekom wil jy nie chommies hê nie? Van hulle doen so straks en goedes, breek mense se huise in. Snaakse goedes. Ja. Sien. Ja. Ja, nee, ek waardeer dat jy wegbly van hy goedjies af. Ja. Jy bly weg van hy goedjies af. Ek waardeer dit baie. En jy moet weet dat jy gaan langer lewe. Jy gaan langer lewe as jy nie hy goedes doen nie. Maar as jy goedes doen, dan wil almal jou doodmaak of seermaak, né? Ja. Hoeveel kinders is julle? Is net twee. Net twee. Ja. 'n Seun en 'n meisie of twee seuns? Is twee seuns. Twee seuns. Ja. En jou ma, hoe julle bly nog saam met julle ma, né? Ja, en saam met my oompie mos. Met jou oompie, nie met jou pa nie. Waar is jou pa? My pa bly saam met sy vrou en Ennedale. In die Ennedale. Ja. Okay, nee. Wil nie te veel van hom praat nie. Ons praat ook van jou. Nee. Jy geniet die lewe, né? Ja. Ah, sê. Geniet die lewe. Jy moet ek like die hoe jy koortjies sing in die oggend en in die aand dan sing jy lekker koortjies en goeters. Geniet jy dit? Ja, geniet dit. Nee, jy geniet dit, né? Ja, dis so nice. Ook jy moet weet, mense kyk jou. Hulle hoor jou, hulle sien jou. Dit mag moontlik nie so lyk nie, maar hulle sien jou en hulle hoor jou. Anders waardeer dit, né? Okay? So ja, ons kyk maar nou uit vir jou birthday op die 17. 17de van hierdie maand. Ja. Kyk ons maar uit vir jou birthday, né? En as daar enige mens is wat graag wil help om die verjaarsdag van jou suksesvol te maak. Nee, hulle moet net vir my kontak. Nee, want ons wil kyk hoe kan ons vir jou 'n smile op jou gesig sit, né? Ons wil kyk, dit is net die Here wat ons kan help. Ja, net die Dis net hy, ja. Ja, net God. Net God en God alleen. Ja. Ja, maar baie dankie. Is 'n baie kort onderhoud met jou. Ons sal weer praat as jy 27 is, né? As jy weer verjaar. Okay.